Jou daaglikse CLF inspirasie. Goeie en slegte dinge kom van God. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie? Ons lees dit in Job 2 vers 10. Nadat Job alles verloor het, selfs ook sy kinders, het die duiwel weer na God gegaan. Hy sê toe vir God dat as Job se liggaam aangetast word, hy sal sondig en God vervloek. God het toe toegelaat dat die duiwel Job met pynlike swere tref. Hy mag net nie Job se lewe neem nie. Job het op 'n ashoop gesit en sy swere met 'n potskerf gekrap. Toe sê Job se opstandige vrou dat hy God moet vervloek, al sou hy dan sterf. Job antwoord haar met die woorde van ons teksvers. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie? Job het baie swaar gekry, maar nogtans het hy nie teen die Here gesondig nie. Baie kere laat God ook toe dat dit met ons sleg gaan. Daardeur wil God ons toets of ons regtig sy kinders is. Dan moet ons net glo dat God die beste vir ons wil hê en dat ons tevrede moet wees as ons swaar kry. Kom ons bid saam. Dierbare Heer, dankie vir al die goeie dinge wat ek van U ontvang. Help my ook om met die slegte dinge tevrede te wees. Amen.